Die Van Wyk gesin van Henneman het maandag aand alles verloor toe die motorhuis waarin hulle motor en gereedskap is aan die brand geslaan en uitgebrand het. Hulle moes die brandweer 5 keer bel voor hulle opgedag het. Petro, wat het hier gebeur? Ons het op gesit en TV kyk, maandag aand. Dit was toe 7 uur aan oppas. En toe het my seuns, twee seuns het iets gehoor klap. Toe het hulle uitgekom buitekant en toe gesien die garage is aan die brand. En toe het hulle probeer water goed gooi. Al die mense van die bure goed het gekom om ons te kom help, maar dit was te laat geweest. Alles het reeds uitgewas, reeds die vuur was reeds amper dood toe die brandweer hier aankom. Jou man is nie hier nie? My man is nie hier nie. Hy lê in die Universitas Hospitaal al vandag presies 6 weke lank. Hy was vir hartomleiding operasie gewees. Hy het 'n terugslag gehad. Hy was vir ICU toe terug vir 5 dae op die asemhalingsmasjien. Hy is 'n pensionaris, hy verdien 'n pensionaris en ek kindertoelaag. Ons huis hier is amper R10 000 agterstallig. So ons vra of daar nie iemand is wat ons asseblief kan help ook om die voertuig te vervang, want ons het dit regtig baie nodig om na 'n dokter toe te gaan. En hy moet nog ook 'n hernia operasie ondergaan. Dankie, Petro.